Goeiemôre, goeiemôre. Ons is weer eens geseënd, ons is weer eens deurgedra in die oorwinningsnaam van ons koning Jesus, en ek en u is dan weer eens meer as bevoorreg om hier te kan sit en te kan weet dat ons is nog op Jesus se to-do list, op sy to-do list. Hy het nog so baie dinge vir ek en u wat ons moet doen. Ons werk is nog nie klaar nie. Ons wedloop is nog nie voltooi nie, en daarom is ek en u meer as geseënd. Ons is meer as geseënd. Soveel baie dinge om voor dankbaar te wees. En ja, en dit wil laat 'n mens jubel in jou omstandighede. Deur jou omstandighede laat dit jou jubel. Die feit dat die Jesus en nog vir ek en u voorspraak doen, dat God nog sy woord gestand doen volgens ek en u. En ek lees in Rut 4. Ek ken die verhaal van Naomi en haar skoondogter Rut, wat daar wou verlaat het, wat by haar gestaan het en wat dan met Boaz deur mekaar geraak het, nie in ons sin van deur mekaar raak nie, maar op sy pad gekom het en hom dan ook erken het as haar losser. Nee, as ons weet, nie verlosser nie, as haar losser. As ons weet hoe dinge in daai tyd in mekaar ingeval het, dan sal ons verstaan wat 'n losser is. As my vrou nou, as ek en my vrou, as ek nou doodgaan, en in die ou tyd was dit gewees dat dan moet my broer haar dan vat, maar dan sou hy haar losser wees. Hy sou haar losmaak van die dode en sodoende die familienaam herstel, en dit is dan wat 'n losser in daai tyd was. En ek lees die vers 5. Hy sê, daarop sê Boas: "Die dag as jy uit die hand van Naomi koop, die dag as jy die grond uit die hand van Naomi koop," en want hy het met sy broer gepraat, die een wat die eerste losser is, die een wat eerste reg het op losser, om Naomi dan, om Rut dan te los. Hy sê vir hom, wat ek net vir u lees, hy sê hier in vers 3, hy sê vir die losser: "Die stuk grond wat ons broer Elimelech, van ons broer Elimelech," né? So die grond is sy broer se, Elimelech se, né? En hy sê wat na wil Naomi. So Naomi wil die grond verkoop wat uit die veld van Moab teruggekom het, verkoop. So sy wil nou die geld, die grond wil sy verkoop. "En nou het ek gedink ek sal jou dit meedeel en sê: koop dit voor dit wat hier sit en voor die oudstes van my volk. As jy wil los, los dan. Maar as jy nie wil los nie, gee my te kenne. Sê vir my dat ek dit kan weet, want daar is niemand om te los behalwe jy nie." Boas ken sy posisie. Hy weet dat hy is nie die losser nie. Hy kan nie losser wees, want hy is verwant. Maar daar's een wat bokant hom is. So hy benader die man en hy sê vir hom: "Kyk hier so, as jy nie wil nie, dan sê net, ek gaan dit doen. Ek gaan dit doen." Want terwyl hy dit sê, doen hy ook sy woord gestand wat hy aan Rut gesê het. Hy het vir haar gesê, as hy jou nie wil hê nie, as hy nie lus is vir jou nie, gaan ek jou vat. En hier sê hy, as jy nie wil los nie, gee my te kenne dat ek kan weet, want daar is niemand om te los behalwe jy nie en na behalwe jy nie en ek na jou. Ek na jou. So Boas is in protokol hierso. Hy doen dinge op die regte manier. Hoeveel kere doen ek en u dinge op die regte manier? Hè? Hè? Is nie nodig, as ons dit dink, is nie nodig vir Boas gewees om vir Naomi, om vir haar te sê, kyk hierso, nee, maar lê jy stil daar. Ons gaan niks doen vanaand met hier met mekaar nie. Want daar is iemand wat voor my reg het op jou. So ek gaan nie. Hè? Hoeveel keer, ja, dis moeilik. Dis moeilik. Hier lê 'n vrou hierso by jou. Sy wag vir jou om vir haar toestemming te gee. Okay, right. As ek en jy en dit hy ordentlikheid, hy, ek weet nie nou wat die woord is nie. Om te sê, kyk, nee, maar wag, as dinge word anders te gedoen nie so. Maar ek jag jou nie weg, relax hier so. Net nou nie. Laat ek en jy nou nie mekaar se skapies hier deur mekaar krap nie. En hy sê dan vir die losser voor hom en hy antwoord: "Ek sal los. Ja, ek sal los." Daarop sê Boas: "Die dag as jy die grond uit die hand van Naomi koop," né? Want hy bring die grond na vore, né? En hy sê vir hom, en die ou sê: "Kyk, ek gaan die grond koop. Ek gaan Naomi losmaak." Want hy dink aan Naomi. En nie, hy dink nie so op daai moment aan Rut nie. Hy dink net in terme van die grond nou. So sy fokus is nie heeltemal daar nie. Hy sien net dit wat hier voor hom is, dit wat hier voor hom is. En Boas sê vir hom: "Die dag as jy die grond uit die hand van Naomi koop, dan verwerf jy tegelyk vir Rut." Boeta, as jy die grond koop, dan kom Rut saam. Rut kom saam, die Moabitiese vrou, die vrou van die dode. Om die naam van die dode in stand te hou oor sy erfdeel. Oor sy erfdeel, om sy naam in stand te hou oor sy erfdeel. En die losser sê: "Ek kan dit nie vir my los nie. Ek kan nie. Ek kan nie. Anders bederf ek my erfdeel. Dan gaan nou weer my skape die om mekaar krap. En so ek kan nie nou daai grond los nie, want dit beteken nou Rut kom saam en Rut is 'n Moabitiese vrou, so die ding gaan my goed deur mekaar maak. Dit gaan my goed deur mekaar maak, so ek kan nie los nie." Hy sê: "Ek kan nie nou meer los nie. En neem jy my losingsreg oor, my losingsreg oor, want ek kan nie los nie. Neem jy dit oor." Hy sê vir Boas: "Vat jy maar dit, man. Neem jy dit maar oor van my." En hulle voldoen die transaksie daar, né? En vers 13 sê, en so het Boas Rut dan geneem en sy het sy vrou geword. En hy het by haar ingegaan en die Here het vir haar swangerskap gegee en sy het 'n seun gebaar. Huh? Sy het 'n seun gebaar en toe sê die vroue van Naomi: "Geloof sy die Here wat aan jou vandag 'n losser nie laat ontbreek het nie." Hy het daar nie laat ontbreek van 'n losser nie, want wanneer ek en u as man, wanneer ons as losser optree, wanneer ons kom op ons regte paadjie is, dan moet ons weet dat die Here gaan ons seën, want onmiddellik word Boas geseën met 'n seun. Met 'n seun word hy geseën deur die Here omdat hy dinge op die regte manier gedoen het, omdat hy vir Rut reg van die begin af het hy haar omvou, hy het haar beskerm, hy het dit wat haar kom plaat, dit wat haar te neergedruk het. As jy teruggaan en jy kyk die hele storie van hoe sy in die veld hom gemeet het en alles daai, hoe hy haar hom oor haar ontferm het en al hierdie dinge. Sodra ek en u ons dinge in plek laat val, sodra ek en u doen wat reg is, dan gaan die Here ook doen wat reg is en hy gaan vir ek en u voorsien en hy gaan vir ek en u seën en hy gaan laat ons 'n lofprysing vir ander wees, nee, want die vroue sê, jy kan die Here dank dat jy 'n losser vir jou gekry het. So die Here word geloof vir die losser, want die losser is in sy plek, hy is op 'n plek waar hy eer aan ander kan gee, waar hy sy optrede eer aan God kan gee, nee. Sy die Here wat aan jou vandag 'n losser nie laat ontbreek nie en mag sy naam in Israel genoem word. Laat Boas se naam in Israel genoem word as 'n goeie man. Laat sy naam genoem word. Hoe word ek en u se name vandag genoem? Hoe word ons genoem? Word ons name connect met dit wat God vir sinnebeeld? Word dit connect en hy sal vir jou een wees wat jou siel verkoop en jou grysheid versorg, want jou skoondogter wat jou liefhet, het hom gebaar, sy wat vir jou meer werd is as 7 seuns. Sy wat vir jou meer werd is as 7 seuns. Ons kom vir ons dinge en mense by mekaar maak en ons moet optrede moet van so 'n aard wees dat ons waarde ver uitstyg, ver uitstyg. As ons praat hier van jou waarde is ver meer as korale, dan kan ons verwys na 'n Rut. Dan kan ons verwys na Agat. So hoe kan word daar na ek en u verwys? Vrou, hoe word daar na jou verwys? Kan daar verwys word na jou as 'n Rut? Kan daar verwys word, vrou wat meer werd is as sewe seuns, hè? Meer as sewe seuns. In daai tyd was een seun meer werd as sewe dogters. So hoe kry sy dit reg, né? Hoe kry Boas dit reg om gelink word met dankbaarheid van God vir die feit dat hy 'n losser is, vir die feit dat hy reg opgetree het? Kan ek en u reg optree? Kan ek en u vandag genoem word as 'n losser? Kan ek en u vandag genoem word as 'n Rut? Ek wil vandag 'n Boas wees. Wil u vandag 'n Boas wees? Wil u vandag 'n Rut wees? En die Here seën.